Goeienaand broeders en susters. Baie welkom ook aan besoekers en die wat ingeskakel is via die internet. Dis vanaand weer vir ons 'n groot voorreg om vir Dominee Chris Kotzee hier te verwelkom. Ons sê vir hom dankie vir die diens wat hy vanoggend gelei het en ons bid om die seën van die Here toe op die diens vanaand. As net die collectes onder die diens is vir kinderhuise en by die deure vir ekumeniesiteit. Baie dankie Piet. Goeienaand broers en susters. Baie dankie dat ons weer kan saam die Here ontmoet en ook met mekaar hom kan dien. Die tema van vanaand se diens is om amsdraer in die kerk te wees en lidmaat te wees is nie vir sissies nie. Ja, dikwijls word Christene ons beskuldig as hulle is mense wat nie kan op hulle eie bene staan nie en het allerlei krikke nodig om hulle staande te hou. As ons die woord van die Here mooi bestudeer, dan sien ons dat dit verg nogal iets om 'n Christen te wees. Ander mythe is om amsdraer te wees in die kerk is, hang af daarvan of jy getrou kerk toe gaan, of die dominee van jou, enzovoorts. Ons hoop om die mythe ook vanaand te kan verongeluk. Dus die thema van vanaand is, in die kerk is nodig een nuttige amsdraers en nuttige lidmate. Ons begin met een lofsang, Psalm 68 vers 9 en 13. Die versekering wat ons kry, wat ons die moed gee en die krag om lidmate en amsdraers te wees. Ons sing dit en daarna sing ons die votum, die toewijdingslied, lied 151. Skenk ons Here u beskerming, as ons hier vergader is, dan ontvang ons die seën van die Here en antwoord daarop, en daarna bid ons saam. Thank you.
ontvang die antwoord van die Here. Genade vir julle en vrede van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ek kan ons bid nou saam. O Heere ons God, dis 'n voorreg om weer by mekaar te kom as die kinders, om te weet, U is met ons, en Vader, dat U weer eens met ons wil praat. Gee ons die genade om ook te antwoord op U woord, te antwoord met ons lewe, met ons dienswerk, met ons getuienis. Vader, baie dankie dat U woord so eerlik is. U beloof ons nie in U woord lewe sonder uitdagings en probleme as ons U volg nie. Jesus het gesê, my ware volgelinge sal swaar hê in hierdie wêreld. Laat ons dit aanvaar, Vader, nie verbaas wees as ons vervolg word nie. Ja, as ons vervolg en verwerp word, omdat ons liefdeloos is en arrogant en onwaar, dan verdien ons dit. Maar Heere, gee ons ook die genade om die onverdiende beskuldigings, die onverdiende verwerping, die onverdiende wanopvattings oor Christenskap te aanvaar en te dra. Om die smaad van Jesus, ons grootste skat, en eer betoon, te aanvaar. Heere, ons bid vir die kerk, elke lidmaat. Ons het vanoggend gehoor, Heere, van die kerk, die wonder van die kerk en die koninkryk. Maak ons mense en kerk van die koninkryk, elke lidmaat. Maar ons bid vir al vir die ambtsdraers, Heere, hulle wat ons moet voorgaan. Laat dit nie vir hulle bloot, nee, laat dit glad nie vir hulle ereposisie wees nie. Maar laat die roeping tot ambtsdraer vir hulle erns wees. Een roeping van God self, een roeping om Jesus te volg, op so 'n manier dat hulle ander inspireer om hom ook te volg. Ons weet ons eie krag is min, en ons onthou die woorde van Jesus. Die wolf sal kom om die skape te verskeur, maar die grootste aanval sal wees op hulle wat die kudde moet oppas. Ons ervaar dit, Here, met groot leed, weet ons almal van predikante en ouderlinge en diakens, wat skande gebring het oor die kerk. Maar baie dankie vir die, want ondanks hulle swakhede staande geblei het, lidmate wat u gevolg het, tot verbasing van mense, wat opgestaan het uit hulle nederlaag, en getuies geword van die God, wat mense nuwe kansen en nuwe lewe gee. Ons bid dit vir elkeen van ons. Ons bid ook, Heere, dat die kerkleier sal gee, ambtsdraers, wat nie net in die kerk nie, maar ook in die samelewing leiding sal gee, sal dien. In teenstelling met die wat vandag baantjies vir boeties soek en betalende werke in magstrukture. Vader, ons het so behoefte aan nederige dienaars en dienaresse, en hulle moet uit die kerk kom. Roep mense, rus hulle toe, om die koninkryk uit te leef en voor te leef, daar waar u hulle plaas. Seën elkeen wat in swakheid na u toe kom, hulle bekommernisse voor u lê, hierdie aand en die nag, en ook vir elke dag se lewe. Troos die, wat hulle eie persoonlike lewe worsteling het, wat u opsien, Heere, vir beskerming en redding, leiding. Baie dankie dat u ons God en Vader is,
en dat ons al ons nood aan U kan voorlê op grond van die werk van Christus Jezus, en al ons lof aan U kan brengen, ook op grond van Sy werk. Amen. Broers en susters, ek lees uit Hebreërs hoofstuk 12, die laatste twee verse, en die eerste paar verse van Hebreërs 13. Hebreërs 12, vers 28. Laat ons, wat de onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag soos hy dit wil, want ons God is een verterende vuur. As broers moet julle mekaar altyd lief hê. Moet nie nalaat om gasvry te wees nie, want deur gasvry te wees, het sommige mense, sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. Denk aan die gevangenis asof julle self ook gevangenis is, en dat die wat mishandel word, asof julle self ook mishandel word. Die huwelik moet hier almal eerbaar gehou word. Wees in die huwelikslewe getrou aan mekaar, want ontugtiges en egbrekers sal onder die oordeel van God kom. Hou julle lewe vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het. God self gesê, ek sal julle nooit verlaat nie, julle nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie. Wat kan een mens aan my doen? Dink aan julle voorgangers, wat die woord van God aan julle verkondig het. Let op hulle levenswandel tot die einde toe. En volg die voorbeeld van geloof wat hulle gestel het. Christus Jezus is gister en vandag diezelfde en tot in eeuwigheid. Moet jy nie laat meevoer deur allerhande vreemde leringe nie. Die goeie is daaraan geleë dat die hart deur genade versterk word, nie deur eetgebruike nie. Die wat hulle aan hierdie gebruike gehou het, het niks daarby gebaat nie. Ons het 'n altaar waarvan die wat nog die offerdienst volgens die ou orde verrig, nie die reg het om te eet nie. Die bloed van die offerdiere word deur die hoëpriester in die heiligdom ingebring vir die sonde, maar hulle liggame word buitenkant die laar verbrand. Daarom het Jezus ook buitenkant die stadspoort gelei om die volk deur sy eie bloed van hulle sonde te reinig. Laat ons dan nou uitgaan na hom toe, buitenkant die laar, en die smaad dra wat hy gedra het. Want ons het in hierdie wêreld geen vaste verblyfplek nie. Ons is op soek na die toekomstige. Laat ons dan onophoudelik deur Jezus Christus 'n offer van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word, deur die lippe wat sy naam bely. Moet nie nalaat om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. Julle voorgangers hou wag oor julle lewe en moet aan God rekenskap gee. Wees gehoorsaam en onderdanig aan hulle, want dan sal hulle hulle werk met vreugde kan doen en nie kla nie. Anders het dit vir julle geen nut nie. Hou aan om vir ons te bid, want ons is daarvan oortuig dat ons gewete skoon is, omdat ons in elke opsig probeer doen wat reg is. Veral dring ek by julle daarop aan om te bid dat God my gou na julle toe sal laat terugkom. Ons teksvers is vers 7 en 17. Dink aan julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Let op hulle lewenswandel tot die einde toe.
en volg die voorbeeld van geloof wat hulle gestel het. En dan vers 17. Julle voorgangers hou wacht oor julle lewe en moet aan God rekenskap gee. Wees gehoorzaam en onderdanig aan hulle, want dan sal hulle werk met vreugde kan doen en nie kla nie. Anders het dit vir julle geen nut nie. Broers en susters, hierdie gedeelte van Hebreërs verskil van die ander gedeeltes in die Nuwe Testament wat handel oor voorgangers, sê nou maar amptdragers. Dit verskil in terminologie. Hier word gepraat van amptdragers. Ander plekke in die Nuwe Testament word gepraat van ouderlinge en diakens en sulke terme. Voorgangers. Wat is dit? Dis leiers wat voorgaan en ander volg hulle. Hulle beïnvloed ander mense om hulle te volg. Hulle is rolmodelle, uitdagend, maar ook aantreklik. Hierdie gedeelte verskil ook in konstruksie. Wanneer hier oor voorgangers gehandel word, dan is vers 7 ons eerste tekstvers. Die hele tussenstuk geskei van vers 17, die ander, dis hierdie tussenstuk is 'n blykbaar, skynbaar onlogiese uitweiding, uitweiding oor dinge wat niks met die ampt te doen het nie. Maar as julle sal sien, die uitweiding het alles met die ampt te doen. Ander woorde, ons het hier 'n lering oor die amtswerk, amtsdraers, wat nie aan een lopend is nie, maar wat onderbreek word deur 'n verduideliking. Ons het in hierdie stuk 'n ander klem. Die klem in hierdie stuk val op die nut of die onnuttigheid van amtswerk en van lidmate. Die woord, dan sal dit vir julle nutteloos wees, is 'n woord wat slegs hier in die hele Nuwe Testament gebruik word. Maar die Hebreërbrief, die hele brief verskil van die ander briewe. Dis eintlik 'n preek met 'n persoonlike slot aan die einde waar ons vandag begin lees het, vanaand begin lees het. Die taal en styl verskil van die ander, sal ek maar sê, sendbriewe. Daarom is ons Nederlandse geloofsbelijdenis wat sê dat dis 'n brief van Paulus, is waarskynlik verkeerd. Hy is waarskynlik glad nie 'n brief van Paulus nie. Waarskynlik veel later geskryf as die ander briewe. Die konteks van hierdie brief is Jode Christene, wat vir die eerste keer die werklike impak daarvan ontdek dat hulle Christene genoem word. Mense wat die evangelie aanvaar het. Vir die eerste keer word hulle geconfronteer daarmee dat as jy 'n Christen is, word jy uitgeskop uit jou samelewing. Jy word beskou as 'n verraaier van jou tradisies. Jy word beskou as 'n wêreldling. Daardie ou tradisies waarmee jy groot geword het, leer hulle nou, is eintlik irrelevant. Ou wynsakke, waarin die nuwe evangelie, nie nuwe wyn, nie gedra kan word nie. Hulle begin ervaar dat om 'n Christen te wees, is swaar. Hoekom? Eers is die Christendom, die Christene toegelaat onder die Romeinse wette. Jy weet, hulle die sentrale, hulle die keiser as hulle Here aanbid, as die saambindende God vir daardie hele groot ryk met sy verskillende godsdienste. En die keiser was eintlik nou die nuwe God om almal saam te bind. Maar in daardie ryk het die Jode uitsonderingsposisie geniet. Hulle was moeilike mense. En hulle soveel moeilikheid gegee vir die Romeine deur hierdie eis van 'n mensgod dat uiteindelik is die Jode toegelaat om hulle eie godsdienste te beoefen met hulle eie god Yahweh. En die Christene is beskou as deel van die Jodendom. Nou het die Joodse leiers toe die Christendom begin groei in die Christendom 'n gevaar gesien. Hulle het hulle verklaar by die Romeine
en gesê, maar hierdie mense is nie jode nie, hulle aanbid 'n ander God. En daarom het die vervolging in hierdie tyd werklik begin word. Omdat die Romeine het mekaar gegroet, Caesar is Here, die Jode het mekaar gegroet, Jesus is Here. In hierdie context dus, is baie relevant vir ons vandag as Christene. Die tyd toe dit populair was om 'n Christen te wees en voordelig, is uitgedien. Dit ervaar enigeen van ons, wat regtig wil stand in punt inneem vir die ewige beginsels van Godse waarheid. Vir ons, soos ook vanoggend gehoor het, is die enigste werklik standhoudende waarheid en troos waar ons begin lees het. Dat ons wat een onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Dat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag soos hy dit wil. Want ons God is een verterende vuur. Dit is die situasie ook waarin die Hebreërbriefse skrywer die advies gee. En wat is sy raad aan hierdie gelowiges wat so bedreig word, so verdring word in die normale lewe? Die boodskap van hierdie brief is, die kerk het nuttige voorgangers nodig en nuttige lidmate. Om ambtsdraer te wees, om lidmaat te wees van die lewende liggaam van Christus, is nie vir sissies nie. Kom ons kyk eers na nuttige voorgangers. Vers 7. Dink aan julle voorgangers, wat die woord van God aan julle verkondig het. Let op hulle lewenswandel tot die einde toe, en volg die voorbeeld van geloof wat hulle gestel het. Dink aan die voorgangers. Hierdie dink aan is 'n dinamiese begrip. Dit moet jou aanspoor. Daardie dinkery moet jou bemoedig. Moet jou inspireer. Moet jou lei tot navolger van jou voorganger. Tot standvastigheid. Volharding, doelgerigtheid in jou lewe. Wat die woord van God aan julle verkondig het, nou, wat is dit nou hierdie woord van God, wat die voorgangers van die Christene aan hulle verkondig het? Dis verskillend van dit wat die ou fariseers, ou skrifgeleerdes, die ou rabbies vir julle geleer het. Want julle moet julle nie laat meevoer deur allerhande vreemde leringe nie. Die goeie is daarin geleë dat die hart deur genade versterk word. Dit is die nuwe woord. Die hart moet deur genade versterk word, nie deur offerande en rituele en tradisies nie. En nie deur eetgebruike nie. Die wat hulle aan hierdie gebruike gehou het, het niks daarby gebaat nie. Dit is die woord wat aan hierdie mense verkondig is, en dit gevolge vir hulle lewe en vir hulle plek in die samelewing. Ook interessant dat hier staan, verkondig het. Daar's 'n paar woorde wat in die Griekse Nuwe Testament vir verkondiging gebruik word. Hierdie is 'n baie informele woord. Dis letterlik gesels. Wat die woord van God met julle gesels het. Michael Green, een van die bekende wetenskaplikes van die afgelope eeuw, sê, hy vertaal hier, hy sê, they gossiped the gospel. Hulle die evangelie geskinder, soos mense so makkelijk skinder. Natuurlijk, nie net in die kerk nie, maar op elke gebied van hulle lewe, het hulle gesels oor die evangelie. Een natuurlijke, spontane manier. Jy hoef nie een ambt te hê nie, jy hoef nie bevestig te wees nie. Die krag
van die verkondiging van die woord lê nie daarin of jy bevestig is nie. Dit lê daarin of jy die waarheid praat. Daardie waarheid wat ons kan gesels met mense. Of jy ambtenaar is of nie. Daardie woord is die swaard van die gees. Daardie woord is die krag van God. Die uitdaging aan lid aan voorgangers is, broers en susters, is julle sulke voorgangers. Daai mense van jou wijk of jou groep wat jy bedien, dink hulle so aan jou. Wil hulle jou navolg? Is hulle so begeester deur wat jy aan hulle bedien, dat hulle daaroor gesels, soos jy doen? Die evangelie is nie gereserveer vir spesiale geleenthede, spesiale bijeenkomste, dis godsdienst. Ek het vanoggend probeer verduidelik wat die verskil tussen godsdienst en die evangelie is. En dan staan daar, let op hulle lewenswandel tot die einde toe. Weereens, let op. Weereens word hier is baie spesiale woord gebruik. Die woord kry ons in vandagse Afrikaans met die woord teorie. Letterlik, julle moet teoretiseer oor hierdie mense. Jy teoretiseer oor 'n ding waaroor jy verwonderd is, wat jy nie mooi kan uitmaak en verstaan nie. Dis iets wat jou tot nadenke stem, wat jy intensief bekyk, daaroor teoretiseer jy. 'N voorganger moet so wees. Daardie persoon moet mense uitdaag om te wonder. Hoekom? Wat gebeur hier? Jy weet, as ons bijvoorbeeld lees, hierdie woord word ook gebruik in Handelinge 17, vers 22 en 23. Paulus is in Athene, hy praat onder die mense, hulle is verbaas oor wat hy sê. Paulus het toe in die middel van die Areopas gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk het na die plekke wat julle aanbid het, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe is aan die onbekende God. Paulus gebruik daar ook die woord, hy was verwonderd oor. Hy het geteoretiseer, hoekom aanbid hierdie mense al hierdie gode? Hoekom het hulle al hierdie altare? Hy is verbaas daaroor. So, die uitdaging vir die amptenaar is mense verbaas oor jou lewenswandel en oor wat jy met hulle deel. En tot die einde toe. Weereens, hierdie woord is nie net 'n blote eind nie, maar het gaan oor die uitkomst, die doel, die resultaat. Hulle moet verbaas wees oor die uitkomst van jou lewe. Die resultaat daarvoor. Het jy die God gegewe doel vir jou lewe bereik? Die inhoud en resultaat van hulle lewe word hier beskryf. Laat ons dan nou uitgaan na hom toe, buitekant die laar, en die smaad dra wat hy gedra het. Want ons het in hierdie wêreld geen vaste verblyfplek nie. Ons is op soek na die toekomstige. Laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer tot lof bring. Die lof wat aan hom gebring word, deur die lippe wat sy naam bely. Hierdie voorgangers, mense sien, dit is die resultaat van hulle lewe. Dis die doel, dis die eindpunt waarheen hulle op pad is.
En hoekom is hulle daartoe op pad? Hoekom het hulle so een doel? Die bloed van die offerdieren wordt door die hoëpriester in die heiligdom ingebring vir die sonde. Maar hulle lichaam word buitenkant die laar verbrand. Daarom het Jezus ook buitenkant die stadspoort gelei om die volk door sy eie bloed van hulle sonde te reinig. Hierdie besef spoor hulle aan na daardie einde toe. Dit is die inspiratie, die drijfkracht, die offer van Jezus. Dit maak, laat hulle nie rus of dierte het, hulle sit nie op hulle laure nie. Ek weet daar waar ek nou bly, ons bly in die Weskus. Ons gemeente groei, nie deur evangelisering nie, mense wat tot bekering kom nie, maar deur mense wat in die binnenland aftree, en dan kom sit hulle daar by die Weskus, lekker ontspanning, nou het hulle ook, ek sal maar sê, geestelike pensioen, dink hulle. Daar eers het ons hart gewerk, en was ons in die kerk betrokken, nou kan ons rus, nou rus hulle ook in die kerk, of van die kerk. Paulus, hierdie leer vir ons, dis nonsens. Jy volhard na daardie doel toe, soos jou redder volhard het. Daar is ongelukkig nie geestelike vakansie nie. Pensioen in ons roepingsuitlewing nie. Ek probeer my bes om vir hulle te sê, luister man, jy het altyd so onder die druk gewerk, en onder die druk was jy ouderling en die jaken en nou aan, en sovoorts. Nou het jy nie meer daar die druk nie, nou kan jy lekker werk in die koninkryk. Maar het lyk vir my daar die oor wat dit moet hoor, is totaal doof. Die Zulu is die spreekwoord, elke mens het 10 ore, en dikwijls hoor jy eerst met die 10de oor. Het lyk vir my dis waar, in hierdie opsig. Ons moet daardie doel nie vergeet nie, want ons volg hom na, wat buitenkant die laar gegaan het, alles verdra het om ons te red. As ons na ons voorgangers kyk, broers en susters, wat sien jy in die voorganger? Wat jou inspireer, wat jou tot nadenke stem oor hierdie mense lewe en optrede. En ons voorgangers, as jy bevestig is, moet jy weet, jy is 'n rolmodel. Jy is 'n rolmodel ten opsigte van jou diensvaardigheid en dienswerk in die koninkryk van God. Ek deel nou glad nie in ons land se groot of die wêreld se groot bewondering vir ene biskop Desmond Tutu nie. Maar ek het een keer die voorreg gehad om, toe hy aftree in Johannesburg as biskop, het ek die inseening van sy opvolger bygewoon, uitnodig. En daar het Tutu uit 'n paar dinge gesê wat ek regtig waardeer. Daardie aand het hy vir daai biskop gesê, "Never think that promotion in the church is a step up, it's a step down, because you have to serve so many more people." En dit is regtig waar. Ons as ambtsdraers, ons moet deur ons dienswerk, ons lidmate, inspireer. Dis nie 'n ding van promosie nie, dis 'n ding van dienswaardigheid. Maar, het is nog nie die end nie, want volg die voorbeeld van geloof na wat hulle gestel het. Weer eens, terug na die Grieks. Die Griekse woord wat hier gebruik word is, julle moet hierdie mense mimiek. Ons ken ons 'n mimiekkunstenaar. Dis iemand wat niks praat nie, maar net deur sy of haar handelinge en liggaamstaal, bring hulle boodskap oor. Hulle gee iemand weer, iets weer. Ons as ambtsdraers, ons lidmate moet ons kan mimiek
Hulle moet, ons moet vir hulle iets aanskoulik voorstel. In hierdie gedeelte wat ons gelees het, word hulle vermaan om, moenie nalaat om goed te doen en mededeelsaam te wees nie. Want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. Ons moet goed doen, mededeelsaam wees, met al die gaves van God. Want dit is hoe die kerk moet wees. En daardie werk begin by ons, Amstraars. As ek nie in my dagelikse lewe goed doen en mededeelsaam is nie, maar inhalig en ek is selfsugtig, dan is ek 'n mislukte Amstraar. Ek stel 'n verkeerde voorbeeld. En weens die sondigheid van die mens, sal hulle graag daardie sondige voorbeeld mimiek. Julle weet die lekker dominee, die lekker ouderling, die lekker diaken, wat nou nie so kwaai is, of so streng nie, of wat daar een bietjie broad-minded is, en so voorts. Jy sal altyd mense kry by jou mimiek daarin. Want dit streel die sonde in ons. Ons is geroep om Jesus te mimiek, sy smaad te dra, en om ons vreugde daarin te vind, as ons buitenkant die laar uitgeskop word. So broers en susters, die bewys van die egte geloof is dat ons goed doen en mededeelsaam is. Dat grief God, as jy jou broer, so sê Jakobus, as jou broer en suster in ellende is, en jy sê vir hulle, gaan dan neer, word warm, ek sal vir jou bid. So streel jy jou vlees, en jy bedroef die gees. Ons as voorgangers, moet voorbeelde daarvan wees. En sulke voorbeelde, dat mense ons voorbeeld met vreugde volg. Paulus beskryf dit so. As jy moet verniet word in julle denke, sodat jy julle liggame stel as lewende offers, dankoffers aan God. Korintiërs 8 vers 5. Waar Paulus die arme mense van Macedonië bedank vir hulle in hulle groot armoede dra hulle ongelooflik baie by vir die armes in Jerusalem. Dan sê Paulus, want hulle het hulle eerste vir God gegee en toe kon hulle vir julle ook gee. As ek aan God behoort regtig, aanvaar wat hy vir my gegee het, dan word ek 'n model van geloof wat uitloop op liefde. Liefde met daad, toewyding. Die hele optrede van hierdie Amstraars word saamgevat in vers 17. Julle voorgangers hou wag oor julle lewe en moet aan God rekenskap gee. Met hulle hele optrede moet hulle wag hou oor julle. Weereens hier. Die Griekse woord sê die woord wat bijvoorbeeld gebruik word vir 'n herder wat sy skape uitlei na groen weivelde toe nie. Die woord wat hier gebruik word is 'n militêre term van 'n brandwag wat uitgesit word in die nag en hy moet wag hou en hy moet kyk die vyand wat aansluit. En jy moet so wag hou dat jy kan rekenskap gee aan God van elke lidmaat wat aan jou toe vertrou is. Van die slegste ervarings van my lewe as predikant was wanneer mense onder my bediening geval het. In die konsistorie hoor jy van hierdie is weer geskei.
hierdie ou dit en dat en hierdie vrou dat en dit. En vir eerst in jou lewe hoor jy dit. En jy moes wag gehou het. Jy moes so 'n verhouding gebou het met daai mens, dat hy of sy na jou toe kan kom. Jy moes jou voorbeeld gestel het, dat hulle nie met hulle probleme eers na die prokureur of die sielkundige toe gaan nie, maar na jou toe kom. Want jy het 'n voorbeeld gestel waarop hulle ag gegee het. Ons moet ons lidmate laat dink, laat teoretiseer, laat hulle let op ons lewe, dat hulle ons wil namaak. En die rede is, want jy moet aan God rekenskap gee. Die Ou Testament is vol waarskuwings van die profete, oor die vals amptenaars in die Ou Testamentiese kerk van God, wat vir die mense gesê het, dis maar okay, as het glad nie okay was nie. Die getroue amptenaar is voortdurend waaksaam van wie is sy baas. Want vir hom is daar die lidmate van die kerk kosbaar. Letterlik hier staan, hulle waak oor julle lewens. Letterlik staan daar, hulle waak oor julle siele. Broers en susters, ons kan nie net oor mense se lewens waak nie, as amptenaars nie. Ons moet oor hulle siele waak. Maar as jy nie 'n verhouding met jou lidmaat het nie, dan kan jy nie oor sy of haar siel waak nie. Ons moet bewus wees van die wesenlike bedreigings in ons lidmate se lewens. Ek weet nou, dis nie moontlik in 'n groot kerk soos hierdie, dat elke ouderling en elke diaken elkeen persoonlik ken nie. Maar daarom is daar maniere van kerk wees met klein groepe en wijksgroepe en diensgroepe en ek weet nie wat als nie, bybelstudiegroepe. Maar ook die traditionele manier van wijke. Enige ding wat werk, dat jy kan rekenskap gee oor die siel van jou medegelowige, is goed. Die voorganger is dus in diens van God. Die kerk is 'n theokrasie, nie 'n demokrasie nie. Die kerk is Godsin. Hy beheer dit, hy regeer dit, hy besit dit. En daarom is die voorganger uiteindelik aan hom verantwoordelik. Daarom ook Paulus 'n verskriklike waarskuwing in 1 Korintiërs 3. Ons geroep om die kerk te bou, maar elkeen moet oppas waarmee hy bou. Bou ek met hout en hooi en stoppels, modder? Of bou ek met goud en diamante en gesuiverde minerale? En dan staan daar, wanneer die versoeking kom en die beproeving, dan sal het blyk of jou werk stand hou. Waarmee het jy gebou? Die uitdaging is nie om populair te wees by lidmate nie. In te pas by die moderne waardes nie. Die vraag is, pas ons en ons bediening as lidmate in by God se bedoeling. Dis uiteindelik elke amptenaar se verantwoordelikheid. Maar as amptenaar wees nie vir sissies is nie, lidmaat wees ook nie vir sissies nie. Want wat staan hier? Wees gehoorsaam en onderdanig aan julle voorgangers, want dan sal hulle hulle werk met vreugde kan doen en nie klaar nie. Anders het dit vir julle geen nut nie. Daarie voorbeeld wat die voorganger stel, moet jou aanspoor
tot gehoorzaamheid en onderdanigheid. Dit betekent daar die onderdanigheid betekent letterlijk onder hulle te staan. Soos pilare onder een brug, soos een fundament onder een muur. Ons moet ons lid, ons ambtsdraer ondersteun. As daar die man of vrou na jou toe kom met die waarheid van Godse woord, dan moet jy nie probeer wegskram nie. Ondersteun hulle, hoekom? Want jy het ons hulle voorbeeld gesien. Jy het ons deur hulle gedrag en hulle doel gesien, waarin hulle met jou op pad wil wees. Hulle is mos besig om jou saam te voer op daardie triomftog van Jesus' ryk. En daarom moet jy hulle ondersteun, nie afbreek nie. Vers 7 sê, denk aan julle voorgangers, wat die woord van God aan julle verkondig het. Let op hulle lewenswandel, volg die voorbeeld na. Dan, wat dan sal hulle werk doen met vreugde, en nie klaar nie. Die uitgangspunt is, dienswerk behoort normaalweg vir 'n ambtsdraer, vir 'n voorganger, 'n vreugde te wees, want hy vergestalt sy Here. Nuttige dienswerk is dus ook afhankelijk van die gesindheid en ondersteuning van lidmate. Want die voorganger verpersoonlik mos die gesindheid en dade van die koninkryk van God. As jy opstandig is oor jou voorganger sy manier van doen, dan moet jy eintlik as daardie voorganger regtig die koninkryk van God verpersoonlik en die koningskap van God verpersoonlik, dan is jy eintlik in opstand teen God, teen die koning. Ek weet, ons almal as voorgangers het ons swakhede. Geen voorganger kan aanspraak maak op onfeilbaarheid nie. Maar broers en susters, as jy 'n probleem het met jou dominee of jou diaken of jou ouderling, gaan praat met daardie mens. Wys vir hom of haar hulle foute uit op grond van die woord, nie van vooroordele nie. En as dit 'n getroue voorganger is, wat deur God gestuur is, dan sal hy of sy vir jou sê, baie dankie broer en suster, ek het nie besef nie. Want ek moet Jesus verpersoonlik en verteenwoordig, en ek het dit nie gedoen nie. Dankie dat jy my tereg gewys het, en op die regte pad gesit het. Dus, teenstand, teen die leiding van 'n ambtsdraer, as daar die leiding van Jesus is, van die woord en die gees, is dit 'n sondige opstandigheid en nut nie. Psalm 133 sê, hoe seën is dit, as broers saamwoon in vrede? Daar gebied God sy seën. Dus, waar 'n dwarstrekkery is en 'n gemoan en gekla, gee God nie sy seën nie. Hoe waar is dit vir baie kerk? Hoe waar is dit in die lewe van baie lidmate en ambtsdraers? Efesiërs 4, die hoofstuk wat eintlik die toepassing is wat Paulus gee oor nadat hy die evangelie mooi verduidelik het en die geheimenis van die evangelie, daar staan dit.
verse 15 en 16. Ons zal in liefde bij die waarheid blij en so in alle opzichten groei naar Christus toe. Hij is immers die hoofd. Uit hom groeit die hele lichaam. Die verschillende lichaamsdelen pas bij elkaar en vorm samen eenheid. Elkeen van hulle vervul sy functie en so bouw die lichaam homself op. Onder Amstraars, onder die leiding van Amstraars, wat hulle werk getrouw doen, bouw daar die lichaam homself op. Hulle word toegerust en God gebied sy seën. Gemeentebouw is een uitdaging. Kerkbouw is een stokperkje. Kerkgebouwen op te rug, mensen gee daarvoor geld, projecten. Want daar is iets wat jy mee kan, wat vir jou dit nuttig maak in die kerk, of gemakkelijker, of wat ook al, of aansien gee. Gemeentebouw is een ander story. Je kan mensen met allerhande tricks krijgen om bij te dragen tot de kerkgebouwse bouwerij en toerusting. Daar is niet tricks in gemeentebouw nie. Het is niet die werk van slavendrijvers nie. Het is niet die werk van bestuurskundiges, wat al die beginsels van moderne bestuurswese ken en toepas nie. Het is niet die werk van emotionele manipuleerders nie, maar het is die werk van voorgangers, wat nuttig werk. Nuttig in die koninkrijk van God, soos hierboven verduidelik is. En daarom, broers en zusters, ja, dit is so. Dominee en is gewoonlik, baie mense sê, is die siel van die kerk. Hy is die lewe van die kerk. Daar die dominee, hy is die lewe van die kerk. Dit kan wees, maar het hang af hoe die lewe in daar die kerk kom. As hy Jesus mimiek voorgang, is het geseend. Maar die uitdaging is nie dat mense hom volg, maar dat mense Jesus volg. Dat sy mimiekerie ambtsdraers in die kerk naar voren bring, wat geroepen voel, wat door die Heilige Geest toegerust is, wat gedring word om voorgangers te wees in die kerk. Want hulle wil ook mimiek. Wie? Jesus. Die wonder van die kerk, wat leef en groei, ondanks teestand, soos in die Hebreërbriefse tyd, is voorgangers, wat Jesus mimiek, en om so mimiek, dat die gemeente die voorgangers ook begin mimiek, nadoen, naleef, dan bouw een kerk homself op in liefde tot verstomming van die wereld. Dienswerk wat geen nut is nie, het nie, is van die meest tragische goed wat daar is. Misschien sal dominee Koos onthou, in ons klasse daar in Westrand het een van ons predikante, toe hy emeriteer, het hy in die klasse so afskeidstoespraakje gehou. En toe sê hy, hy kan regtig nie sê, dat tydens sy bediening, is daar een mens gered nie. Die woorde was vir my een van die aangrypendste belydenisse
en een tragedie van onbeschrijfelijke omvang. Waar die fout lee is die vir my om te bepaal nie. Maar dat hy kon sê, sy bediening van ongeveer 40 jaar, weet hy nie of iemand sy voorbeeld nagevolg het nie. Elke voorganger, elke lidmaat moet weet, as ons kerk bezig is om te sterf, as ons sinies raak oor die kerk, dan is tans ons nie geroep na paniekerige gryp na nieuwe goeders om die hulpmiddels om die kerk staande te hou nie. God werk deur sy geroepe en gestuurde dienaars dienaresse om sy kerk tot lewe en groei en dienswerk te roep. Elke lidmaat moet sy of haar nut begryp. Dink na oor. Bestudeer julle voorgangers. Ondersteun en volg hulle na. Want hulle is die modelle wat die werklikhede van die Koninkryk van God vir julle moet voorleef. Dit het die ware kerk deur die geskiedenis gedra. En dit sal ook die kerk in sy huidige krisis deurdra. Die geïnspireerde, geesgedrewe dienswerk van van amptenaars wat hulle lidmate versorg. Lidmate se siele versorg. Is die wonder van die kerk. Amen. Kom ons antwoord hierop deur te sing Psalm 144. Die eerste vers en daarna bid ons saam. Dankie Heer dat U ons nie uitstuur om op ons eie krag te werk, ons eie skemas uit te dink nie. Maar Heere, U gee vir ons die voorbeeld van Christus Jesus. Sy dienswerk, sy nuttige dienswerk. Heere, en wat was die vrug daarvan? Een wereldveranderende beweging, U kerk. Vader, in hierdie tyd het ons weer so behoefte aan 'n lewende kerk. Begin U werk met elke amptenaar. En Here, laat ons as amptenaars ons bediening so beoefen, dat ons lidmate ook begin bedien, self begin, omdat hulle ons, die navolgers van Jesus, navolg. Maak ons dankbaar, Heere, vir die trou en beloftes wat ons nou ook van gesing het.
en laat Christus gestalte aanneem in die kerk en in elkeen van onze levens. Amen. Het is nou tijd voor die barmhartigheidsdienst. Ons sluit met een lofsang oor Godse getrouheid, Psalm 147. Van sy bekommerde en swak disciples afscheid geneem het, het hy hierdie seën op hulle gelê. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie soos die vrede wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie. Julle moenie bang wees nie. Amen.